Ons gesels vandag 'n bietjie oor die hart van my gebed. Yes. En terwyl ek en jy besig was om die voorbereiding te doen, my skara, het ek een ding waaragtig besef, en dit is dat ons het met 'n groot, almagtige God te doen. Verskriklik. Wanneer ons in kommunikasie met hom gaan. En dis nie reg nie. Nee. Dis 'n voorreg. Groot, groot voorreg. Om te kan bid en praat. Bo baie miljoene, ja, biljoene mense het ons daardie voorreg om met hom te kan gesels. Yes. En ek wil graag 'n statement maak, voordat ons met hierdie uitsending begin. En ek wil sê dat die God, almagtig, hemelse Vader, Seun en Heilige Gees wat ons aanbid, is 'n verhoudingsgod. Intens. Intense verhoudingsgod. Ek dink, ek wonder, besef ons partykeer. Ja. Hy's absoluut gefokus op. Hy's ingestel op die verhouding. Ja. Maar kom ons los dit nou eers daar. Dis, ek wil dit net daar los, ons gaan aan die einde weer terugkom daarna. Yes. Kom ons lees die skrifgedeelte wat ons vir hierdie dag gekies het, is Hebreërs 4 vers 12. En dit sê, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en ons gewrig en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van ons hart. Ja. Nou kom ons praat net eers oor daai eerste gedeeltjie, want die woord van God is lewend en kragtig, en ons weet dat die Bybel is lewend en kragtig, maar dis nie die woord waarna hier verwys word. Nee. Nee, dis is baie nobel as jy glo. Kyk, die woord van God, kom ek begin so. Is dit die afloope bietjie meer as 500 jaar het ons dit tot op alle vlakke het ons dit tot ons beskikking. Wat ons help om die godheid te verstaan. Ja. En hoe meer jy die letter bestudeer en hoe meer Christus in jou opstaan, hoe meer lewendiger word die letter. Nee. Yes. So, ek gaan nie op die detail in nie. Wat belangrik is, hier praat hy nie die woord wat hy van praat, van God is lewend. Hierdie woord is die selfe krag wat hy gedoen het in die begin van die skepping. Laat daar lig wees. En daar was lig. Yes. En hierdie woord gaan individueel oor ons almal persoonlik ook betrokke raak. Vanaf die oomblik wat ons die doodsjordaan oorgaan, tot en met die dag waar die volleinding van dinge gaan gebeur en daar 'n oordeel gaan wees. Ek gaan nie, daar's baie studies op dit, maar weet dit dat dit gaan gebeur. Ons gaan voor God staan. En dan gaan hierdie woord, is die regte woord, oor ons vaardig word. Dit is 'n mooi woord, want ek, as ek die woord van God sien, ek daai krag. Yep. En hy gaan met ons werk en ons gaan nakend voor hom staan. Dan noem jy dit, hy sê, hy gaan die oorleggings en die gedagtes van ons harte ken. Ek wil graag net hierso inbring dat op skool het ek omtrent elke jaar aan hy Stedfits deelgeneem. En daar was beoordelaars gewees. Yes. En as ek hierdie skrif lees, dan dink ek altyd aan dit wat voor my gesit het en vir wie ek dit nou moet voordra of voorlees of uitvoer op 'n klavier of wat ook al. Daardie persoon het anders gekyk as ander mense. Ja, hy sien wat ek nie sien. Hy het definitief gesien wat ek nie sien. Ja. Baie dieper gegaan as dit. Yes. En hier sê die skrif dat is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van ons hart. Met ander woorde, nou kom ons by die dieper gedeelte, die bedoeling. Ja, en wanneer hy sê gedagtes en oorleggings, dit, jy het nou hierdie beoordelaars as 'n voorbeeld gevat. God is nie net hy beoordelaar. Hy gaan alles van weet. As jy op die een het musiek gedoen het en op die een iets anders, die oomblik wat jy voor God staan, lê daai wêreld oop voor hom. Daar's niks weggesteek nie. Want ons praat oor die hart van my gebed. Is reg. Met ander woorde, nou kom ek en ek wil in gebed tree tot hierdie Vader, hierdie almagtige opperwese, redder van my siel, en ek het dalk 'n motief. Hoekom gaan ek nou met hom in gesprek? Presies. Op die oorleg, dat hy die oorlegging, en al het ek genoem, dat dit kom nog, dit gaan die finale groot dag vir elke persoon wees, wanneer ons God in sy oë gaan kyk, of Christus, en selfs die Heilige Gees gaan dan ook daar betrokke wees, alhoewel hy nou ook hier is. Maar, wanneer ek al reeds nou hier, ons praat oor gebed, begin bid, weet hy klaar die oorleggings en die gedagtes van my hart. En jy praat oor motief. Met ander woorde, hoekom bid ek daai gebed? Ja. Wat hou dit vir my in? Verstaan? Kom ons gee 'n voorbeeld. As ek kan, man, as ek met Bill Gates 'n afspraak wil maak en ek wil graag by hom geld kry, dat hy moet belê by my. Ja.
Dan gaan ek vir hom 'n besigheidsplan gee. Dis reg. Dan gaan ek as 'n sakeman hom as 'n sakeman sien. En dan wil ek hê hy moet sekere goed weet van my plan en sekere goed nie weet nie. Dan wil ek inkoop dat hy die vermoë gaan hê of verstaan. Ja. Wat hy die vermoë. Hy gaan verstaan. Hy moet hou van die plan. Om sy vermoë na my toe te gee. Wat fondse gaan wees of enige of intellectual property. So ek gaan met hierdie groot sakeplan aan toe. Ja. Dit is Bill Gates. En ek sien nou en ek dink by myself ek moet inkoop by hierdie man. En die probleem is dat baie van ons as kerk van God se mense sien die godheid so. Ja. Hy wil homself sien om in te koop met sy gebed by hierdie groot entiteit, naamlik die godheid. Ja. So hy sien homself as 'n sakeman. Ek gee dit as grafies ja, ja, ja. Dat soos 'n sakeman en as ek nou gaan bid oor hierdie ding wat in my lewe moet gebeur, wil ek hê God moet verstaan dat dis wat ons gaan doen. Dis en ons gaan so en as dit so gebeur, kan dit dalk gebeur. En ons werk en ons dink soos in 'n sakebedrywe, weet jy, ouens wat proposals gee ja. Of ouens wat gaan vir 'n CV, uit 'n CV hy soek nou 'n werk. Ja, ja. En nou begin ons om swaar. Skets daai prentjie baie. In jou gedagtes dink jy dis hoe die godheid werk. Nou dis nommer 1 die verkeerdste. Ja. Die verkeerdste manier. Dis reg. Hoe jy hierdie godheid kan hanteer want hy weet klaar alles. Hy weet aan. Van hy is nie Bill Gates nie. Hy is nie Warren Buffett nie. Hy is die CEO van die maatskappy voor wie jy gaan. Wat daai CEO weet nog, hy vat jou CV, hy doen 'n bietjie hier navorsing, maar hy weet nog niks van. Man vat 'n huwelikskontrak. Die twee wat daar staan en trou met mekaar weet eintlik nog niks van mekaar nie. Maar God weet alles. So die oomblik as ek myself voorlê in my gebed na God toe. Yes. Dan weet hy klaar al van my. So, baie mense vra my, hoekom moet ek dan bid? Nou, maar kom ons doen eers die motief. Kom ons doen eers. So, wanneer ek by hom probeer inkoop, wat heeltemal verkeerd is as jy al inkoop gedink het. Ja. Het jy klaar? Die, het jy alles gemis? Maar kom ons stel het dan so. En ek benader hom met die voordele en die nadele. Met die positief en die van hierdie plan wat ek het. Het ek die godheid al gemis? Jy speel cricket, die bowler gaan na jou toe bal, maar jy staan met jou gesig na die ander kant. Die Afrikaners praat van jy het mooi broodjies gebak. Jy bak broodjies. En dis menslik en ons lag daar. Dit is amper aan manipulasie. Ekskuus dat jou hier in die rede val. Nou wil ek God manipuleer. Ja. En ek wil vir hom sê, kyk, hier's ek, hier's my familie. Ek gaan nou dit doen. Baie mense sê eintlik hy vra ook nie meer. Ja. Ons gaan dit doen en Here, ek doen dit vir jou. Ek doen dit vir jou. Dit is vir u voordelig dat ons hierdie ding gaan doen. En die saak, jy gevra van motief, dan begin ek eintlik om my eie belange op die tafel te sit, inkoop by God soos in 'n sake transaksie. Nou vir God sê, as ons hierdie ding, dan kan dit vir God goed gaan wees. Ja. Dit kan vir Jesus Christus goed gaan wees. En vir die Gees, dit kan vir die kerk ook goed wees. En dit kan goed wees vir my familie, en want hulle moet ook by u uitkom, en as die ding gebeur, en ons skets 'n prent en 'n raamwerk, en dis die verkeerste metode wat ons kan gebruik, want wat jy nou gedoen het, die oomblik wanneer jy bid, want jy sien, bid is nou vir God 'n barometer, omdat hy alles weet. Wow. Openbaar in jou hart. En God weet nou, dat jy aanbid nou, nie oor verhouding, jy het aan die begin oor verhouding, dit was mooi, jy aanbid nie nou oor verhouding, en uit liefde vir die saak. Ja. Want as jy uit verhouding daai projek genader het, het jy dalk nie eers daai projek gedoen nie. Precies. Het jy dalk heeltemal as jy na God geluister het, iets anders gedoen. Maar jy, nommer 1, jy konwins altyd eers jouself. Ja. Kyk, jy sê vir jouself, maar, en dan sê jy vir jou vrou of jou man, maar dit is mos nou logies. Die Here sal ons nou hier inhaal. En ek sê vir jou, as ek nou na die Here dink, ek dink hy verstaan wat ons die ding. En skielik begin ons hierdie hele inkoop ding. En op die ou einde, het, wat gebeur? En as mense hulle planne werk, hulle projekte werk, maar hulle siele kry astronomiese, verskriklike skade. Hy praat hierso van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Nou, onmiddellik sê dit vir my, dis nie hierdie gedagtes. Nee. Nee. Ek sien sommer baie, een paar ouens het al vir my sê, as ek net so stil bid, my lippe beweeg nie, want God, die duiwel hoor ons mos nou nie, hulle sien ons, hy lees jou, en ek hou my net my oor toe en ek bid, en die Here, dan hoor die Here dit. Ja, jy kan, en hy hoor. Ja, ja, hy hoor. Ek weet van mense wat regtig benoud na God geroep het in sy hart, dan antwoord God, maar ons praat oor die hart van my gebed, oor die algemeen. Ja. Daai gedagtes wat hy praat, is die gedagtes van die hart, die
die regte motief. Ja. Die kern. Al bid ek net hier, maar ons allemaal kan, het is amper nog een vleeslike wereld. Die woorde, dit wat jy in jou hart voorgeneem het. Dis wie jy is. Dit is jou, soos jy sê, ja, die hele motief, die mens wees. Dit kom in die gedachte, dit is die gedagtes van die hart, ja, wat daar uitkom, ja, wat net God weet. Moontlik weet ek en jy ook, soos ek sê, ons probeer baie keer op reg, ja, om soos een sakebedrijf benader, maar op die einde van die dag weet hy, dit is dit. En hier is die verhouding, en jy dit aan die begin, ek sê dit vir die derde keer, God is een verhoudingsgod. Hy wil sien wat jy tot die tafel bring, ja, want hy is almachtig om enige iets vir jou te doen. Wie hy kan groot dinge vir jou doen. Amen. Hy kan enige iets vir jou doen. Enige iets. Maar hy wil weet, hoe voel jy oor hom, en as ons as kinders van God, moet ons heeltyd self vloer toe bring, ja, back to the basics, ja, verhouding, verhouding, verhouding. Ja, ek denk nou so aan daar die fariseer, wat daar gestaan het langs die tollenaar, toe hulle gebid het, mm, en die tollenaar sê, ach Here, o, mooi voorbeeld, ach, is toch, hier is ek, sien my nie, wat raar, sê die fariseer, hy sê, Here, dankie die volgende, ek is nie soos die tollenaar, die fariseer het nie geweet, dis so mooi voorbeeld, hy dink, wat die tollenaar kan die visie sien, ja, waar hy gaan, ja, en dinge doen. Ja. Nou, daar is die gevaarlike punt, die fariseer lyk goed van buiten, ja, af, hy lyk mooi van, sy morele raamwerk is netjes, dinge gebeur raar, sy file system is van A tot Z, netjes gepak, en dan staan hy ook nou daar, en hy dink, ja, God sien sy uiterlijke vermoens, en hy dink God sien hierdie man sy uiterlijke, min weet hy, want Jesus het as een voorbeeld genoem, min weet hy, dat God het in die hart ingekyk, ja. Hy het in die gedachte wereld ingekyk. Dat is een mooi vers waarmee ek wil afsluit. Vers 13, as jy dit vir my kan lees. Ek gaan vir jou lees. Hebreërs 4 vers 13 sê, en daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oog van hom, met wie ons te doen het. Jy het dit gehoor, gaan lees dit self. 4 vers 13. Die oomblik as jy gaan bid, Kom ons kyk na die antwoord vir ons saak. Na die hart. Gaan met die besef, God weet klaar alles. Amen. Gaan praat met hom regheid. Ja. Ek bedoel, moet nie uit rebellie. Uit jou hart. En uit woede. Ek praat van jou saak waaroor jy bid. Oprecht. Of het genesing is, financieel. Of dit oor jou huwelik is, oor jou familie. Oor jou, Here, red die kind van my se siel. Moenie bid, Here, red sy siel, want hy dalk vir jou een plekje wat jy kan gaan en bly, en as hulle nou skei, dan gaan jy hom nie kry nie, as jy verstaan wat ek, bid, weet dat jy waarachtig gemeet gaan word, wil jy sien dat sy siel gered word, so dat hy die eeuwige lewe kan aangaan, uit liefde vir sy siel, soos God vir ons, bid, as jy hierdie sakebedrijf het, dit moet nie gaan, net oor die geld, wat daar, en die winste, en die groot sakebedrijwe, en die naam waar daar gaan nie, dit moet gaan oor jou pas, dit moet gaan oor jou hart, God hou van passie, yes, so wanneer jy om bid, maak skoon, sê vir jouself self, God weet klaar alles, maar ek wil hê, God moet my weeg, amen, hy moet my hart weeg, ek bedoel hierdie saak, en by dit alles, bid sonder ophou, hierdie is deel 1, ons gaan in deel 2 kyk, waar gaan ons gebede, ja, daar is een groot saak na die eindtyd toe, hierdie is die speeliekies nie, kyk hierdie stuk, gaan kyk in Hebreërs 4, vers 12 en 13, gaan lees dit deur, God weet alles, die oomblik as jy bid, as jy voor God buig, God weet alles, gaan bekyk hom, maar ons gaan op die volgende een, hierdie gebede loop een pad, ek is opgewonde, amen, en julle gou weer.